Hanna het vrae, Johan wil nie in die kollig wees nie en Petro word dalk in 'n lokval gelei. Dis jou binnelanders voorskou vir 29 Desember 2025 tot 2 Januarie 2026. Hallo almal, dis Jacques en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom. En as jy 'n ou vriend is, welkom terug. Moenie vergeet om by die kanaal in te teken nie, dit sal die kanaal baie help. Kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 29 Desember. Elton betrap Bonnie onkant, Hanna het vra oor Naomi se vermoedens en Willem en Joe vra Louise hulp. Dinsdag 30 Desember. Joe se soektog na die bron loop dood wanneer hy sy enigste kontak verloor. Johan doen sy bes om uit die kollig te bly en 'n nuwe verhouding begin blom. Woensdag 31 Desember. Joe en Willem beplan om 'n informant te ontmoet. Elton reël 'n radio-onderhoud vir Bonnie met Martin Bester en Jackie probeer Louis oortuig om in haar besigheid te belê. Donderdag 1 Januarie. Almal is in rep en roer wanneer Hanna verdwyn. Johan maak planne om homself te beskerm. Is dit tyd vir Johan om te boet vir al sy manipulasies? Ek dink so. En die bron maak weer kontak. Vrydag 2 Januarie. Louis moet Naomi oortuig van hul besluit oor Hanna. Bonnie is ontsteld wanneer sy hoor dat Elton vroeër as verwag vertrek en iemand probeer Petro in 'n lokval lei. Dit is jou binnelanders voorskou vir 29 Desember 25 tot 2 Januarie 2026. Laat weet my in die kommentaar, dink julle dit sal wys wees vir Louis om in Jackie se besigheid te belê? En wie dink julle maak die beste nuwe paartjie? Bonnie en Elton of Willem en Anja? Moenie die volgende binnelanders video misloop nie wanneer ek die beste en slegte van Binneland 2025 bespreek. Hoop al my TV-praatjies vriende het 'n wonderlike en 'n voorspoedige nuwe jaar.